Jimmy Sousa, Suid-Afrika's mees gewilde en veelzijdige saus. Hallo daar. Welkom hier bij die groot ontbijt. Jong, als niks wat my hart so laat klop, soos een lekker braai saam met Jimmy nie. So dat hy my muziek loopbaan amper inspireer het. So vandag gaan ek vir julle liedjie sing, speciaal saam met sy braaikie. Vandag kom kuier ons 'n bietjie hier by Cape Garden Center in Houstonberg vlakte. Saam met my is Jimmy. Jimmy, welkom. Is lekker om hier te wees, Rochelle. Nou, ek is opgewonde, want jy gaan vir ons 'n bietjie braai en nie gas nie. Yes, ek dink het is tyd dat ek 'n bietjie braai en vir die mense wys dat ek kan braai. Toe vertel ons, hoe berei jy voor vir 'n braai? Wel, jy weet, het is baie die ambiance, jy weet, op bijna braaibroekie so met die achtergrondmuziek en jou hout is baie belangrik. Of je charcoal wat je hebt en die gehalte vlees, die snitte vlees wat je hebt. Zo so, braai is niet net een stuk vlees op een rooster zit. En of course die specerijen en, wat is het meest belangrijk, die saus. Kan je ons vertellen, wat ga jij voor ons voorbereiden? Ik heb een Portugese society, ons noemen het is patade. So, is niet 100% Portugees, want daar is een beetje Jimmy saus op. Maar ik denk dat het heerlijk wees, ja. Baie lekker, ek sien vreselik uit. Ga jy vir ons een bykie wijs om dit te doen? Wat ons doen, ons vat hierdie larier blaar of tak en dan ons haal ons die blare af. En dan in die einde krijg jy so'n stokkie en dan maak jy hem lekker scherp op die punt. So, dit is nie giftig nie, want het geeft lekker smaak aan die vlees as jy hem inruk. Eerst snij jy jou vlees, dit is lekker stukje ramp. Jy snij hem in blokjes en dan begin jy hem inruik soos jy doen as een saatie. Ons sprinkel hom met grove sout oor en dan, eerst bys met Jimmy saus. Dan sit jy hem op die rooster. Lyk het heerlik, nie? Jimmy, ek hoor jy het een Suid-Afrikaanse nooi opgetel. Ja, dit is my rechterhand, my engel en sy gaan nou ons, vir ons wys een lekker Portugese slaaikie. So, oor na Linda. Linda, was jy al vandag een af betrokken by Jimmy saus? Ja, absoluut. Ek en Jimmy is van die begin af met ons twee saamgewerk en ek het die saus gemaak en destijds het ek het maar gemeng in die ou kastrol en ja, so dit was absoluut, van die begin af was ek betrokken geweest. Linda, jy is nou Suid-Afrikaanse nooi wat met 'n Portugese man getrouwd is. Heb jy al oor die jare 'n paar Portugese disse by mekaar geslaan? Ja, verseker. Ek het al heel wat disse geleer ken en vandag gaan ek vir julle 'n slaai wys wat uit die syde van Portugal kom en aangesien ons in die syde van Afrika bly, gaan hierdie slaai perfek pas by die espetadas wat ons maak. Om daarmee te begin, gooi jy 'n paar, kan jy sommer terwyl die vleisie braai, gooi jy sommer 'n paar groen rissies op die kole en laat dit nou lekker, die vel moet lekker blister, lekker opskulper. En dan gaan ons tomatie en komkommer en uie daarby opkap. En ons gaan een bietjie sout en oregano oorstrooi en dan om het af te rond een bietjie olijfolie en asyn. En verkieslik moet jy om 'n dag voor die tyd maak. Dan is die geure nou lekker gemeng en dan smaak, is dit 'n baie lekker slaai saam met of vleis of vis. Weet julle watter wyn, dink ek, nou absoluut perfek gaan wees met hierdie dis, is die Paardeberse Merlot. Hy het sulke sagte tannine met pruim en spesery geure, wat ek dink hierdie Portugese dis absoluut gaan komplimenteer. En volgende keer, as jy weer braai, moet nie vergeet om vir Jimmy te nooi nie. Jimmy Sousa, Suid-Afrika se mees gewilde en veelzijdige saus.